verdeeldheid. Het is nogal interessant dat Salomo dit opbring. Spreuke 6 vers 19. Die Here het 7 dinge en iemand wat rissie stook tussen broers. Iemand wat doelbewus maak dat twee broers kwaad is vir mekaar. Hy gaan soek 'n geleentheid om mense kwaad te maak. Ek wil hê jy moet oplet na hierdie vers, want ons gaan terugkom na hierdie vers en ek gaan hom 'n bietjie meer opbreek. In Romeine 6 vers 17 sê, ek druk dit julle op die hart, broers, pas op vir die wat verdeeldheid veroorsaak. En die mense afvallig maak van die leer wat julle ontvang het. Bly weg van hulle af. So Paulus waarsku ons, daar's mense wat verdeeldheid bring. En ons is nou wat? Van 2008 af in die kerk. En van tyd tot tyd het ons gesien, daar's mense wat hulle floreer daar op om verdeeldheid te bring tussen mense. En dis asof dit vir hulle natuurlik kom. Dit kom vir hulle maklik. Hulle het nie eens nodig om te beplan nie, hulle doen dit nie. En Paulus waarsku vir my en jou teen sulke mense. Ons moet wegbly van sulke mense, want net die assosiasie met hulle trek ons in by hulle verdeeldheid. 1 Petrus 3 vers 11 sê, bly weg van die kwaad en doen wat goed is, soek vrede en jaag dit na. Soek vrede en jaag dit na. Hebreërs 12 vers 14, beywer julle dan vir vrede met alle mense. So ek en jy moet ons aktief instel dat daar vrede moet wees tussen my en die mense om my. Ek mag niks doen voor die Here, want dit is tussen my en die Here. Ek mag nie iets doen wat onvrede veroorsaak tussen my en jou nie. Ek en jy mag niks doen wat onvrede in stand hou tussen my en iemand anders nie. So ek en jy moet nie self verdeeldheid saai nie en ons moet ook nie deelneem saam met mense wat verdeeldheid saai nie. So kyk waarom? Waarom en nou gaan ons Romeine 16 vers 17 opbreek. Hier is die ding. Iemand wat verdeeldheid saai, nee, veroorsaak dat mense afvallig raak. Ek het al gesien, hy ou kom in die kerk, en hy maak moeilikheid tussen twee persone, en na julle selgroep, verbrokkel en val uit die kerk. En hy sê, dis hoe die kerk is. So hier is een ou, hy maak marakas in die kerk, en 'n klomp ouens om hom sê, o, dis hoe die kerk is. En dit is nie hoe die kerk is nie, dis daai ou, wat verdeeldheid gesaai, maar het doen skade aan ander mense se geloof. Kom ek vra vir jou, as jy geweet het, dit wat jy nou doen sal die oorsaak wees dat iemand verlore gaan, sê dit gedoen het. So dis hoe kom Paulus ons waarsku, bly weg van mense wat verdeeldheid saai. Hulle maak mense afvallig en, wel, ons moet wegbly van hulle af. Dis baie duidelik gesê. Ok, ek sluit af. Hierdie 7 dinge wat ons lewe sal vernietig, hierdie 7 dinge wat maak dat ons onder die seën van die lewe Here uitloop. En ek, dis nie die enigste 7 wat daar is nie. Gaan in jou eie tyd en lees Galasiërs 5, die vrug van die vlees. Dis meer op my persoonlik gerig. Maar hier's 'n klomp goeders en dis 'n ek en jy kan ons nou kyk. As iets nie binne die maatstaf van liefde inval nie, as hierdie ding nie maak dat ek Jesus aktief kan uitleef teen iemand nie, dan is dit mos sleg. Stem julle saam. Dit doen meer skade. En ek moet seker maak dat my lewe wys dat ek aan die Here Jesus behoort. Nou, jy kan ook vanoggend hierso sit. En jy kyk na hierdie goeders en dalk is dit nie een van hierdie goeders nie, dalk is dit iets anders. Maar jy weet, jy het hierdie bord in jou lewe gesien, wat sê jy behoort nie hier in te gaan nie, en jy het daar ingegaan, en jy het die prys betaal, jy het die bloedneus gekry, jy het die bloedmond gekry, jy het die skade in jou verhoudings gesien. Weet julle, was die wonderlike ding van genade. Daai vrou gee my 500 rand boete, en ek draai om, ek gaan betaal die boete, en ek is klaar. Ek is nie meer skuldig nie. Partykeer gaan ek en jy die resultaat van om deur daai verby daai bordery dra in ons lewe vir 'n tyd lank. Maar as genade in die Here. En wanneer ek werklik jammer is vir wat ek gedoen het, kan ek dit regmaak. En die Here wil vir my help om reg te maak. Maar wat ek moet doen is ek moet 'n besluit neem om te kom. Ek moet 'n besluit neem om by die kruis van die Here Jesus te kom. En wanneer ek by die Here Jesus was, dan moet ek teruggaan en ek moet gaan regmaak teenoor die mense teenoor wie ek skade gemaak het. Mag die Here vanoggend vir ons seën dat ons nie verby daai bord gaan nie. Dat ons nie skade sal doen in ons lewe en die mense om ons. Mag die Here vir ons seën dat ons vanoggend wanneer ons daai bord sien dat ons sal sê ek hou verby en nie dat my nuuskierigheid my by daai pad afvat nie. Amen.